Dis Karina. Ek wil vir pa sê baie baie geluk met pa se verjaarsdag. Ek is so bly dat ons hierdie 70ste verjaarsdag nog saam met pa kon vier. Ons is so bly die Here het pa gespaar tot nou toe. Ek is baie bly. Die kinders sal vir hulle self praat, die ander, maar ek is baie bly, ek is dankbaar. Dankie vir al die liefde, die geduld, die waardering wat pa wys vir ons. As ons vir pa iets doen, as ons vir pa iets sê. Dankie vir al die raad wat pa vir ons gee as ons pa iets vra. Ek het vir pa nou gesê, ek sal seker ook 70 word, dan gaan ek sê, pappa het gesê ek mag dit doen, pappa het gesê ek mag dit doen nie. Ons is bly, ons het 'n pa soos pa, ons is so bevoorreg. Ek weet al ons ander familie se kinders sou graag pa vir 'n pa wou gehad het, en ek bly pa, my pa. Dankie vir alles. Ek is baie lief vir pa en ek hoop die Here spaar pa nog baie jare vir ons. Dankie vir alles. Baie lief vir pa. Mei 1938 is 'n seentjie gebore. Sy naam is Ernie Sutton Moorcroft. Vandag word hy 70 jaar oud. Pa, baie geluk met pa se verjaarsdag. En ons weet dat die Here jou al vir ons baie jaar gespaar het. Ons is bederf met pa. Dankie dat pa so goeie pa is. Dankie dat pa so goeie man is. En elkeen van ons is met liefde vandag gevul om te weet dat dit 'n voorreg is om te weet ons pa leef nog. Ons is baie lief vir pa en ons sal vir pa altyd lief bly. Dankie vir die ondersteuning, die liefde, geduld, verdraagsaamheid. Dankie vir dat pa ons geleer het in die weë van die Here en ons nog steeds 'n voorbeeld is vir ons. Dankie dat pa nog altyd 'n Godvreesende man is en dankie dat pa vir ons nog steeds elke dag die riglyne van die lewe uit die Bybel uithaal. Baie dankie pa. Lekker verjaar. Hallo my pa, dis Erika, al die pad van Durban af. Ja, jy het nooit gedink jy gaan 'n boodskap van jou dogter hoor nie. Wel, ja, dit is jou groot 70ste verjaarsdag. Wat 'n eer en voorreg om te sê dat ek het nog 'n pa. Wat kan ek sê? Dat jy wonderlike pa is, ja, wonderlike oupa en wonderlike agterkleinoupa vir my kleinkind Linika. Ek staan net hier en lees, what we do in life echoes in eternity. Dit kan ek met alle eerlikheid sê, ja, wat jy gedoen het in lewe, het definitief ge-echo in eternity. En ek kan met trots sê dat my pa se 'n pa met wat 'n voorreg is vir my en 'n voorbeeld is vir my, en 'n pa wat ek nou kan opkyk en 'n pa wat in die Vader, ons almagtige Vader het, met sy hele hart lief het en wat my geleer het om my hemelse Vader lief te hê. En ek wil net vir hom sê, dankie papa, en mag pa 'n wonderlike dag hê. En ook so, dankie dat die pa vir my geleer het die regte riglyne, en ook dankie dat pa vir my gesê het, my kind, doen wat jou hart jou begeer en doen dit met alle reg en opregtheid. Ek wil vir pa sê, mag pa 'n wonderlike 70ste verjaarsdag hê, en weet nie dat ek en Pieter en Cherise, Evert, Erik en Linika jou met alle eerlikheid en opregtheid min en lief hê, en natuurlik vir Leonard, ons het jou opreg lief. En kyk, baie dankie dat jy na ons ma kyk, en ja, geniet hierdie verjaarsdag en weet net dat ons het jou altyd baie lief, en dankie dat jy ons lief het en mooi groot gemaak het. Van jou dogter hier uit Durban uit, Erika. Hallo pa, dit is presies 70 jaar gelede wat pa gebore is. Dis vandag 28 Mei 2008 en wat 'n mylpaal is dit. Dit is vir ons en vir pa 'n mylpaal, want ons is nog so baie dankbaar aan die Here dat pa saam met ons is. En ons is baie lief vir pa. Ons wil vir pa baie dankie sê vir alles wat pa vir ons gedoen het. En alles is so 'n simpel woordjie, maar ons weet pa verstaan wat ons bedoel as ons sê alles, maar alles. Dankie vir pa se geduld, dankie vir pa se liefde, dankie vir pa se oor dat pa altyd luister na ons probleme en verstaan en raad gee. En ons waardeer dit Baie, baie, baie. En nou is dit vandag pa se verjaardag en ons het 'n spesiale dingetjie saam gesit, al die sissies, al die fotos, en ons hoop pa gaan dit geniet. En net vir pa sê dat ons pa oneindig baie liefhet. Hierdie kom van my, van Ronel, Amelie en Olivia. Lekker verjaar! And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows. Yes, it was my.